Come with me and a new South African here in Austin, Texas to Walmart. We're going to go shopping. The idea is to buy some warm clothes for her and her husband and son. As you know, when you come over, you have one suitcase. So come with us and we will show you. Dis baie mooi. Dis regtig nice. Hy's Dis lekker baie sag ook. Sag. Lekker lang arms. Okay. En hy kos $18.50. Ja. Afterwards, we saw online that it was actually $15.50 online. We also looked at Amazon and saw there were cardigans ranging from $14 something all the way to $40. So the Walmart one was a really good buy and a good price. Nie 'n leer short nie. Nee, Shani. Of 'n lace so desperaat om 'n lace positief te wees. boudoir. Sparkle pants. Jy kan môre by jou interview sparkle. Voel dit sal inappropriate wees. Die No Boundaries brand is die Walmart home brand. So Eintlik hiervan. Dis Dit nie is- te warm nie. dis baie nice. Hoeveel kos hy? Dis priceless soos gewoonlik. Maar as ons nie 'n prys sien nie, dan scan ons dit met die Walmart app. So jy moet onthou om die Walmart app te download. Okay. Dis nie bad nie. Hy's lekker lank. Dis baie nice. Lekker lang arms. Dit laat jou super skinny lyk. Exactly. Te doen. Ek sien nie 'n Ek sien nog steeds nie 'n prys nie. Okay. The price for this was actually $6 at checkout. And I went to look at the app and it was more. So what a bargain. Kyk hierdie groen. Wat is Okay, so hier is die- Nee, daai groen is 'n solid. Dis die mans hoodie. So hierdie het zippies. En die Athletic brand is ook 'n Walmart. Ek dink nie is 'n Walmart se brand nie, maar ek weet dis goedkoop hier. So, 13 $14. dis goedkoop vir 'n hoodie. Okay. Dis maar wat jy gaan betaal online op Amazon ook vir 'n no-name brand. Okay, kom ons check die large. Large is nice. Die medium. Medium lyk. Hierdie sit ook zips, hoor, so daar's nog twee kleure om van te kies. Ek dink die blou is nice want jy kan dra sommer iets saam met jeans. Ja. Dit lyk nice. Dit lyk mooi. Werk. Dis vir Quentin. Ja. Ja. Dis nice. En Boetie soek ook een, hè? Ja. Gaan hulle mind of soek jy iets anders? Kinders is mos weird. Daar's nou Reebok. So nice jersey. Dis gewoonlik duur. Ja, die brandnames is maar duurder. En Walmart is frustrerend dat hulle nie pryse wys nie. Kom ons scan. Ja, vir $14 is. En hy moet net hierdie seisoen hou. Volgende seisoen het julle weer lyk julle lewe weer anderste. Ek hoop so. Ek sê van sal. Ek gaan ons sien. Hier sonder wat is dit? Maar hoeveel kos hulle dalk? Ons $32 vir hierdie hoodies. Okay, dis bietjie duur. Kom ons gaan kyk vir sweetpakbroeke. Shorts vir $10. Dis nie bad. Ek dink ons is nou by die kleintjie klere. Die kleintjies gewoon, maar kom ons gaan hier weer terug gaan. Loop ons terug, ja. Ag, ma, kyk die babietjie klere. En die Grinch. Hier is pyjamas, onderbroeke. Dis daai athletic brand ja. Ja, hier is nou, hier is fleece crew necks, sien? So 'n crew neck is 'n ronde nek sonder 'n zip. Okay. Daar's fleece sweatpants vir $11. Okay, wat is size? Medium. Medium. Hierdie is weer cruise. Oh, daar's medium. Wat is dit? O, hier is tops. Fleece crew, fleece crew. Ons moet kyk op die fleece sweat. Hier is ons gryses en bloues. Daar's ligblou. Swart. Die goed is te mekaar. Ons sal maar moet grou tot ons kry. Soek jy 'n swart sitpakbroek? Ja. Wat se size? Medium. Goed is uitverkoop en sien dit is special. 4X, nee dankie. Shorts. Hier's werksklere, daar's shorts. Omdat dit nou uit die seisoen het, is baie keer kry jy vreeslike groot clearances op die vorige seisoen se klere. So mens moet $317. Maar dis nie te warm nie. Dit is mooi. Dit is nice. Ja, mens kry Wrangler se brand ook baie by Walmart. 617 ook 17. Small is redelik groot actually. Maar hy het 'n hoed agter. Ja. Dis nice. Dis baie nice. Ek wil elkeen so enetjie vat. Okay, die small, want die medium lyk ook redelik groot. Wat se kleur se kos? Ek weet nie nou van groot. Is dit nie groot? O, hier is 'n medium. Ja, dis mooi. Nice, hè? Ek hou daarvan. Ja. Dit sal pas. Nice. Jy hou. Dis mooi. En hulle is $17 elk. Okay. Ja. Okay, wat sê? Ek dink dis dit, nie? Ek dink dis dit. Wag, ek sê dit weer. Dis amazing toiletpapier. Wat Die rolle is so groot en jy het net so 'n stukkie nodig want hulle dis dik. Even ek meen dit is nie eers necessarily two ply. Kom ons gaan kyk. En jy kry natuurlik weer al die groot brands. Angel, Dis die ene wat ons gebruik. ja, Angel Soft is 'n goeie brand en hulle noem hom Mega Rolls. Dis hoekom Ja. jy dink hy's so groot. Dis jy het net een van 'n week nodig. Maar die Daar by die huis het ek 3, 4 rolle in 'n week gebruik. jy kan nou sien hierdie value weer baie goedkoop. Ja, maar jy kan sien hulle lyk sommer soos koshuis toiletpapier. Jy gaan 'n boutvel daar agter los as jy met hom afvee. Ons gebruik Quilted Northern. Dis ook vir my sag, maar ons het 'n septiese tank. Ons het nie normale sanitasie nie, so ons moet septic okay, en sy. die is obviously jy koop nie 'n 2 liter nie. Dit is jou size hierdie. Wat is dit daai? Dis 'n 3 liter. 3 liter. 3 liter. Vader. As jy hom breek, gaan jy moet koop, hoor. Dr Pepper. Maar ek suppose, weet jy wat ek agterkom het van Amerika is, hulle maak een ding vir die hele familie. Ja. So jy koop 'n ding en jy kan almal daarvan drink. Maar in Suid-Afrika moet jy 2 of 3 2 liters koop. Koop. Yes. Dan betaal jy 3 keer die tax instead of net een keer. Ons koop 12 packs soda. So ons sal 'n Coke en 'n Sprite en 'n Fanta koop en dit in die yskas sit. Maar ons koop die no-name brands, want die real brands is by die ou agter jou is duur. Maar H-E-B het hulle oue eie home brand 12 packs koeldranke wat baie goedkoper uitwerk as botteltjies. En onthou die Coke hier is nie gemaak met regte cane sugar nie. Dit word gemaak met Mexican Coke. beet wat ek ook verduidelik. Yes, hierdie is Mexican Coke. Hulle kom in glasbotteltjies en hulle sê hecho o Mexico en hulle het regte suiker in. Okay. Dit proe soos Coke. Hierdie goed proe soos nie Coke nie, want hulle het beetsuiker Nou in. dat jy sê, nou wonder ek myself, want elke keer wat ons nog Coke gedrink het, bly ons sê dit proe nie reg nie. Dit proe nie reg nie, want dit is met die beetsuiker gemaak. Hierdie is met gewone met regte cane sugar gemaak. Nice. Okay. Maar dis hoekom so baie van ons so vet word hier, want jy koop 12 koeldranke, 12 blikkies Coke vir $5.50. Ja, ek het nou gesien 'n price tag daar van $5.50. Partykeer 7, hang af van die winkel. Kyk, maar nog steeds, dis minder as $1 vir 'n koeldrank. En dis baie maklik om vir jou kinders gaskoeldrank te gee, maar dis hoekom ons almal dik word. Dis ook omdat koeldranke nie in dit dis so moeë ding. Ja. Wat is die beste kaas? Ja. Dis 'n vraag. Kom ons praat oor kaas. Nou kom kaas wat klaar gerasper is, Die brand is ook baie goedkoper as kleiner pakkies. as die kleiner, maar hierdie kaas wat klaar gerasper het, het 'n Proses. hulle het 'n laag Alright. something ingemeng Alright. wat maak dat die goed nie aan mekaar vasklamp nie. Dis amper soos 'n waxerigheid. Moet dit nie koop nie. Dis nie gesond nie. My maag pyn as ek dit eet. So gerasperde kaas, ek gee nie om van die brand nie. Dit werk nie goed vir jou uit nie. Die beste is koop vir jou blokkaas. So jy kan sien hier is ook die Home Value, Great Value blokkaas. Dis goedkoop, hè? Dit werk 23 sent 'n ons uit. So dan sny jy, wat ek doen is ek koop 'n blok en ek sny hom in 3 in en dan sit ek 2 in 'n sakkie in die vrieskas en ek gebruik hierdie week 1/3. En volgende week haal ek weer 1 uit en dan sit ons 'n kaasie altyd vir 'n broodjie. As jy kan, dit werk natuurlik goedkoper uit, maar soos sien, daai is 23.6 sent 'n ons. Daai is 21.6 sent vir 'n groot blok. So vir as Jy kan baie doen met kaas. Jy kan baie doen met kaas. As jy elke week 'n blok eet, dan is hier 6 weke se kaas. Exactly. So, maar moenie die gerasperde, jy betaal ook meer per Nou dat jy sê, nou kan ek dit sien. Nou gaan ek dit nie meer gebruik nie. En daar is regtig 'n waxlaag bo-op. Ek weet presies wat jy nou bedoel, maar ek het nie op die tyd wat ek gebruik het, ek het gedink. Mens dink nie daaraan nie, ja. Want is gerieflik. Dis in stafies, ja. Wag, hier is 'n ding wat lyk vir my, is hy oop? Amper. Ja, nou is hy oop. So binne-in is 4 stafies. En as jy kyk op die stafie, sê hy vir jou die lyntjies. So daai is 1 tablespoon elke lyntjie. So jy kan hom sny met die mes vir 'n tablespoon botter. Ons het van hier by die huis, so 1 stafie hou ons na 'n week. Ja. En koop die Great Value Die sweet cream is lekker. Die sweet cream, maar salted of unsalted. Mens moet altyd seker maak jy koop die regte een, veral as jy resepte maak. Dis margarine. Plastiek. Een molekuule weg van plastiek. As jy 'n airfryer het, mens kry nie regtig, jy gaan nooit, as jy vir iemand vra wat se Russian gaan, dan dink jy praat van 'n Rus uit Rusland uit. Nou die ding wat ons kan kry wat die naaste is aan Russians, is hierdie kielbasa. Okay. Dit is nie 'n regte Russian nie, maar dis die naaste wat jy kan kry. So jy vat hom en jy smeer hom 'n bietjie olie en jy sit hom in die airfryer of jy sny hom die streepies. En dan dis die naaste wat jy gaan kry. En hierdie beef little smokies is klein, dis die lekkerste worsies. En as jy 'n pak pastry koop en jy draai hulle toe, ja, maak dit 'n vreeslike lekker snack, veral vir 'n braai of iets. Dis nice. Hulle werk ook lekker uit. Okay. Ek weet ons het in Suid-Afrika altyd die chicken Vienna's geëet. Ja. Ons was mal oor hulle. Simply chicken. Kry hulle nie hier nie. So wanneer ons rooi worsies koop, koop ek die Bar S. Hulle lyk my is een van die minste gemors. Ja. So ons het 'n warm baadjie. Vir mens, wil jy die hangers hê? Nee, ek kan ons reg. Alright, so nou haal ons hom van die hanger af. Wat was die jammies? Hulle was $12. $12.98. En dan het ons hierdie trui verwerk. En hy was $11. Dis nog so 'n nice trui daai. Mind blown. Uit en so is enetjie. Hulle kos $8.48 elk. Dis baie nice hempies hierdie. En dit gaan jou stapel wees vir die hele winter. Casual en vir werk actually. Verseker. Oh. $8.48. Ai. Ek moet definitief nie by checkout werk nie, obviously. Alright, en dan 'n casual trui. Hy gaan so mooi lyk. Hy gaan nice lyk met vir jeans. $6. Dis nie, dis maar Dit was 'n bargain buy. Okay. So, kom ons vou hom op. Partykeer is die goed ding goedkoper wanneer jy actually check out as wat dit is op die Verseker. So dis hoekom ek bly kyk. Okay, so ons het vir jou al hierdie warm klere gekoop vir $100. Yes. Dis rarig. Goed, okay, nou vir die seuns, so $15 vir die hoodie. En dit is so nice hoodie. Dis vlies aan die binnekant. En dis vlies, ja. Lekker warm. En ek weet hulle was ook goed. Hulle krimp nie sommer in die was nie. En dan 'n sweetbroek vir $11. Nice. Ek het die pakkies hier onder. Nog 'n hoodie vir 14.98. T-hemde. En dan vir elkeen 'n T-shirt. Hulle was $8. Jy sien, want ons het nog gesien dit het jy gesê $8 of het jy gesê $12? Ek het gedink hulle het gesê $12. En daai een is ook $8. Nice. Langhemde. Baie nice langhemde actually. Ja, dis die Wranglers. Ek koop altyd extensive jeans hier. Scanning error. I'm sorry, I'm taking a long time. Are you okay? What did I do wrong? I was folding. I scanned two It's and then 'cause I folded think sometimes two. it thinks that there's two underneath. You know what I'm saying? So that's Okay. why. Well, we can check. It was Yeah. that blue shirt and the white shirt under it. Yeah, so I'm not buying this. Sorry. It was those two Okay, $8. perfect. You should be good then. Thank you. Okay. Moenie twee goed scan en nie insit nie. So daai een was $17. Hulle check ook jou gewig hierso, by the way. So jy kan sien as jy iets gescan het Of die gewig of die gewig ooreenstem. ooreenkom met wat jy in jou sakkies het. En daai een is $20. Maar dis nie moeite werd, dis ordentlike warm tops. En dan het ons nog 'n dis jou hoed. Ja. Ons het hom nou nie by jou totaal in nie. Maar dis oké. Genade Charlie. Hy Dis was baie klere hier. $16. Ek het hom net hier insit. En dan het ons nog 'n soetbakbroek. So al die warm klere vir al Vir drie die van hele julle familie. $232 en dis hoodies, soetbakbroeke, baadjies, warm hemde, T-shirts, pyjamas Nice. vir $232.